2 Konings 4. Op 'n dag kom die weduwee van een van die profete na Elisa toe en bekla haar nood by hom. My man, u dienaar is dood. U weet hoe hy die Here gedien het. Nou dreig die skuldyser om my 2 seuns as slawe weg te neem. Wat kan ek doen om jou te help, vra Elisa? Sê vir my, wat het jy in jou huis? Hoegenaamd niks nie, behalwe 'n kan met olie, antwoord sy. Toe sê Elisa, gaan leen kruike by al jou bure. Leen soveel as wat jy kan kry. Dan moet jy en jou seuns in jou huis ingaan en die deur agter julle toemaak. Maak dan al die leë kruike vol olie. Die wat vol is, moet jy een kant sit. Sy het gedoen soos hy gesê het en die deur agter hulle toegemaak. Haar seuns het die kruike vir haar gebring en sy het die een na die ander vol gemaak. Spoedig was elke kruik propvol. Bring vir my nog 'n kruik, sê sy vir een van haar seuns. Daar is nie meer nie, sê hy vir haar. Toe het daar nie meer olie uit die kan gekom nie. Sy vir die man van God gaan vertel wat gebeur het. Hy sê vir haar, gaan verkoop nou die olie en betaal jou skuld. Van dit wat oorbly, kan jy en jou seuns lewe. Op 'n keer het Elisa na die dorp Sunem toe gegaan. Daar het 'n baie welgestelde vrou gewoon. Sy het by hom aangedring om by hulle te kom eet. Van toe af het hy elke keer wanneer hy daar verbygegaan het, daar geëet. Na 'n tyd sê sy vir haar man, ek dink die man wat dikwels hier by ons aankom, is 'n heilige man van God. Kom ons bou vir hom 'n dakkamertjie en meubileer dit met 'n bed, 'n tafel, 'n stoel en 'n lamp. Dan kan hy daarin oorbly wanneer hy hier langs kom. Eendag kom Elisa weer daaraan en kon na die dakkamer toe gaan om daar te rus. Hy sê toe vir sy dienaar, Gehazi, gaan roep die Sunamitiese vrou. Toe sy daar aankom, sê Elisa vir Gehazi, sê vir haar, ons waardeer al die moeite wat jy vir ons gedoen het. Maar wat kan ons vir jou doen? Moet ek dalk 'n goeie woordjie vir jou by die koning doen of dalk by die hoof van die leer? Nee, antwoord sy. Ek is gelukkig tussen my mense wat vir my omgee. Elisa vra, is daar nie tog iets wat ons vir haar kan doen nie? Gehazi sê toe, sy het nie 'n seun nie en haar man is al oud. Gaan roep haar weer, sê Elisa vir hom. Toe die vrou terugkom, sê Elisa haar terwyl sy in die deur staan. Volgende jaar hierdie tyd sal jy 'n seun in jou arms vashou. Nee meneer, maak sy beswaar. Asseblief man van God, moenie vir my onwaarhede vertel nie. Maar die vrou het swanger geword. 'n jaar later het sy 'n seun in die wêreld gebring, net soos Elisa vir haar gesê het. Toe die kind groter geword het, het hy op 'n keer na sy pa toe gegaan, waar hy en die werkers besig was om te oes. Skielik roep hy, my kop, my kop. Sy pa sê toe vir een van die werkers, dra hom na sy ma toe. Die dienaar het hom huis toe geneem en sy ma het hom op haar skoot vasgehou. Teen die middag het hy egter gesterf. Sy dra hom toe boontoe en lê hom op die bed van die man van God neer. Gaan uit en trek die deur toe. Toe roep sy haar man en vra, stuur jou een van die werkers en 'n donkie, sodat ek na die man van God toe kan gaan en gou weer kan terugkom. Hoekom wil jy dan vandag gaan, wil hy weet? Dit is tog nie 'n nuwe maanfees of 'n Sabbat nie. Maar sy sê, alles is reg. Sy saal die donkie op en sê vir die dienaar, maak gou, jag die donkie aan en moenie stadiger gaan tensy ek vir jou sê nie. Sy gaan toe en het by die man van God by Karmelberg aangekom. Die man van God het haar in die verte sien aankom. Hy sê vir Gehazi, kyk, dis die vrou uit Sunem. Hardloop haar tegemoet en vra haar, gaan dit goed met jou? Gaan dit goed met jou man? Gaan dit goed met jou seun?
Dit gaan goed, sê die vrou vir Gehasie. Maar toe sy by die man van God op die berg kom, val sy op die grond voor hom en gryp sy voete. Gehasie probeer om haar weg te stoor, maar die man van God sê, laat haar met rus, sy is diep bedroef en die Here het dit nie vir my bekend gemaak nie. Toe sê sy, meneer, het ek u gevra vir 'n seun? Het ek dan nie gesê u moenie vir my valse hoop gee nie? Elisa sê toe vir Gehasie, maak jou gereed, vat my kierie in jou hand en gaan. Moenie met enigiemand op die pad praat of hom groet nie. Gaan gou en sit die kierie op die seun se gesig. Maar die seun se ma sê, so seker as die Here leef en u self ook leef, ek sal nie huis toe gaan tensy u met my saamgaan nie. Elisa het toe opgestaan en saam met haar gegaan. Gehasie het vooruit gegaan en die kierie op die kind se gesig gesit, maar daar was geen teken van lewe nie. Hy gaan toe terug na Elisa toe en sê vir hom, die seun het nie wakker geword nie. Toe Elisa daar aankom, het die kind nog dood op die profeet se bed gelê. Hy het alleen ingegaan, die deur agter hulle twee toegemaak en tot die Here gebid. Toe gaan lê hy op die seun met sy mond op die van die seun, sy oë op die seun sin en sy hande op die kind sin. Die seun se liggaam het begin warm word. Elisa staan toe op en stap 'n paar keer heen en weer in die kamer. Toe gaan lê hy weer op die seun. Hierdie keer het die seun 7 keer genies en sy oë oopgemaak. Elisa beveel toe vir Gehasie, gaan roep die Sunamitiese vrou. Toe sy aankom, sê Elisa, hier, vat jou seun. Sy kom toe in, val voor hom neer en buig voor hom, oorstel van dankbaarheid. Sy het haar seun opgetel en hom onder toe gedra. Elisa het teruggegaan na Gilgal toe. Daar was egter hongersnood in die land. Eendag, terwyl 'n groep jong profete voor hom sit, sê hy vir sy dienaar, sit 'n groot pot op die vuur en maak 'n breedie vir die jong profete. Een van die jong mans gaan toe om kruie in die veld te soek. Hy kom af op 'n rang met wilde komkommers en pluk daarvan 'n sak vol. Toe hy terugkom, sny hy dit stukke in die pot sonder dat hy geweet het wat dit was. Hulle het die breedie opgeskep, maar nadat hulle 'n hap of 2 geëet het, roep hulle, man van God, daar is gif in die breedie. Hulle kon nie verder eet nie. Elisa sê toe vir hulle, bring vir my 'n bietjie meel. Hy neem dit, gooi dit in die pot en sê, nou is dit weer eetbaar. Gaan gerus aan met die ete. Toe hulle dit eet, was dit nie meer sleg nie. Op 'n dag bring 'n man van Baal Selisa vir die man van God 'n sak vars koring en 20 garsbrode van die nuwe oes. Elisa sê vir hom, gee dit vir die mense sodat hulle dit kan eet. Wat, sê sy dienaar, hoe kan ons 100 mense met so min kos gee? Maar Elisa het herhaal, gee dit vir die mense sodat hulle kan eet, want die Here sê, daar sal genoeg vir almal wees, daar sal selfs nog oorbly. En so waar, daar was genoeg vir almal en hulle het nog kos oorgehou, net soos die Here gesê het. 2 Konings 5. Naaman was die koning van Aram se bevelvoerder van die leer. Hy was 'n belangrike man en hoog in aansien by die koning, want die Here het deur hom groot oorwinnings aan Aram gegee. Hoewel Naaman 'n magtige krygsman was, was hy melaats. Die Arameërs het strooptogte in die land Israel uitgevoer en 'n jong Israelitiese meisie gevang. Sy het die diensmeisie van Naaman se vrou geword. Sy het vir haar meesteres gesê, as meneer net na die profeet in Samaria kan gaan, sal hy hom van sy melaatsheid gesond maak. Naaman het die koning gaan vertel wat die meisie uit Israel gesê het. Gaan gerus, sê die koning van Aram. Ek sal 'n brief skryf wat jy vir die koning van Israel kan gee. Naaman het toe gegaan. Hy het 342 kg silwer, 68 kg goud en 10 stelle klere saamgeneem. Hy het die brief aan die koning van Israel gegee. Dit het gelui: Ek stuur my dienaar Naaman
met hierdie brief na jou toe, sodat jy hom van sy melaatsheid kan gesond maak. Toe die koning van Israel dit lees, het dit hom ontstel, sodat hy sy klere geskeur het en sê, hierdie man stuur 'n malaatse na my toe, om hom gesond te maak. As ek dan God wat kan doodmaak en laat lewe? Kyk, hy soek net moeilikheid met my. Elisa, die man van God, het gehoor van die koning se reaksie en stuur toe vir hom 'n boodskap. Hoekom is u so ontstel? Stuur Naaman na my toe. Dan sal hy agterkom dat daar 'n ware profeet in Israel is. Naaman het met sy perde en strydwaans gekom en voor Elisa se huis gewag. Maar Elisa het 'n boodskap aan hom gestuur. Gaan en was jou 7 keer in die Jordaanrivier. Dan sal jou liggaam herstel en sal jy van die melaatsheid gesond word. Maar Naaman het baie kwaad weggegaan en gesê, ek het gedink hy sal uitkom en my ontmoet. Ek het verwag dat hy sy hand oor die melaatsheid sou waai en die naam van die Here sy God aanroep en so vir my gesond maak. Is die Abana en Parpar van Damaskus nie beter riviere as al die riviere van Israel saam nie? Hoekom kan ek my nie in een van hulle gaan was en so gesond word nie? Naaman het toe omgedraai en in woede weggegaan. Maar sy amptenare het probeer om hom te oortuig en gesê, meneer, as die profeet gesê het dat u een of ander moeilike ding moes doen, sou u dit nie gedoen het nie. Hoeveel te meer nou dat hy sê gaan en was jou en jy sal gesond word. Naaman het toe afgegaan na die Jordaanrivier toe en hom 7 keer in die rivier gewas, soos die man van God hom beveel het. Toe word sy vel gesond soos die van 'n jong seunsin. Hy was volkome genees. Naaman en sy hele gevolg gaan toe terug na die man van God toe. Hy het voor hom gestaan en gesê, nou weet ek dat daar geen God in die hele wêreld is nie, behalwe in Israel. Aanvaar asseblief my geskenk. Maar Elisa antwoord hom, so seker as die Here leef, hy vir wie ek dien, ek sal geen geskenke aanvaar nie. Naaman het toe daarop aangedring, dat hy die geskenk aanvaar, maar Elisa het geweier. Naaman sê toe, as u dit nie wil neem nie, sal u toelaat dat ek 2 myl vragte grond kry om saam te vat. Van nou af sal ek nooit weer brandoffers of ander offers aan enige God bring nie, as net aan die Here. Maar mag die Here my vergewe ten opsigte van hierdie een ding. Wanneer my Heer die koning ingaan in die tempel van die God Rimon, om daar te aanbid en op my arm leun, mag die Here my vergewe wanneer ek ook moet buig in die tempel van Rimon. Gaan in vrede, antwoord Elisa. Naaman het toe sy terugtog begin. Toe hy eentjie weg was, sê Gehazi, die dienaar van Elisa, die man van God, vir homself, my Heer moes nie toegelaat het dat hierdie Arameer Naaman weggaan, sonder om 'n geskenk te aanvaar uit alles wat hy saamgebring het nie. So seker as die Here leef, ek sal hom agterna sit en iets by hom kry. Gehazi het hom toe agterna gesit. Toe Naaman sien hoe hy agter hom aanhardloop, klim hy af van sy wa en gaan om hom te ontmoet. Is daar iets verkeerd, vra Naaman? Nee, alles is reg, antwoord Gehazi. My meester het my gestuur om vir u te sê, 2 jong profete het so pas uit die Efraimsberge aangekom. Hy sou graag 34 kg silwer en 2 stelle klere wou hê om vir hulle te gee. Sekerlik, maar vat 68 kg silwer, sê Naaman. Hy het by hom daarop aangedring om die 68 kg silwer en 2 stelle klere te neem. Dit het hy in 2 sakke gepak en saam met die 2 stelle klere aan 2 van sy dienaars gegee om dit voor Gehazi uit te dra. Toe hulle by die jubel kom, vat Gehazi die geskenke by die dienaars en steek dit weg in sy huis. Daarna het hy die manne teruggestuur. Toe hy by die profeet kom, vra Elisa vir hom, waar was jy, Gehazi?
Ek was nêrens heen nie, antwoord hy. Maar Elisa sê vir hom, het my hart nie saamgegaan toe 'n man van sy wa afgeklim het om jou te ontmoet nie? Is dit die tyd om geld en klere, olyfboorde en wingerde, skape en beeste, slawe en slavinne in die hande te kry? Omdat jy dit gedoen het, sal jy en jou nageslag vir altyd ly aan die melaatsheid van Naaman. Toe Gehazi die vertrek verlaat, was hy reeds melaats, so wit soos sneeu. 2 Konings 6. Op 'n keer kom die groep profete na Elisa toe en sê vir hom, soos u kan sien, is hierdie plek waar ons saam met u byeenkom te klein vir ons. Laat ons afgaan na die Jordaanrivier toe waar u elkeen 'n paal kan gaan kap. Ons kan daar 'n nuwe vergadersaal bou. Goed, sê hy, gaan gerus. Kom tog saam met ons, vra een van hulle. Goed, ek kom saam, sê hy. Hy het saam met hulle gegaan. Toe hulle by die Jordaan aankom, begin hulle bome afkap. Terwyl een van hulle besig was om 'n boom te kap, val sy byl in die water. Ag meneer, roep hy uit, dit is 'n geleende byl. Waar het dit ingeval? Vra die man van God. Die man wys toe vir hom die plek. Elisa het 'n stok afgekap en dit in die water gegooi. Die byl het boontoe gekom en gedryf. Gryp dit, sê Elisa vir hom. Die man het sy hand uitgesteek en dit gegryp. Die koning van die Arameërs was in 'n oorlog teen Israel gewikkel. Hy het met sy offisiere beraadslag en gesê, ons sal ons kamp op die en die plek opslaan. Elisa, die man van God, het egter dadelik die koning van Israel gewaarsku. Moenie naby daardie plek gaan nie, want die Arameërs trek daarheen op. Dan het die koning boodskappers na die plek gestuur waarvan die man van God gepraat het en die mense gewaarsku. Hulle was dus op hulle hoede. Dit het etlike kere gebeur. Hieroor was die koning van Aram baie ontstel. Hy roep toe sy offisiere en vra hulle, wie van julle is die verraaier? Wie is dit wat die koning van Israel oor my planne inlig? Dis nie ons nie, o koning, antwoord een van die offisiere. Elisa, die profeet in Israel, vertel alles aan die koning van Israel. Selfs wat u in u slaapkamer sê, is aan hom bekend. Die koning van Aram beveel hulle toe. Gaan en stel vas waar Elisa is. Dan stuur ek troepe om hom te vang. Hy kry te berig, Elisa is in Dothan. Eendag stuur die koning van Aram toe 'n groot leer en baie perde en strydwaans om die dorp te omsingel. Toe die dienaar van die man van God die volgende môre vroeg opstaan en buitentoe gaan, sien hy oral net troepe perde en strydwaans. Benoud roep hy vir Elisa. Ag meneer, wat moet ons nou maak? Moenie bang wees nie, sê Elisa vir hom. Daar is meer aan ons kant as aan hulle kant. Toe bid Elisa. Here, maak tog sy oë oop sodat hy kan sien. Die Here het sy dienaar se oë oopgemaak. Toe hy opkyk, sien hy dat daar baie perde en strydwaans van 4 op die heuwels rondom Elisa was. Toe die Arameese leer naderkom, bid Elisa. Here, slaan hulle tog met blindheid. Die Here het gedoen soos Elisa gevra het. Elisa sê toe vir hulle, julle is op die verkeerde pad. Dis ook nie die regte stad nie. Volg my en ek sal julle neem na die man vir wie julle soek. So het hy hulle na Samaria toe gelei. Net toe hulle Samaria binne gaan, bid Elisa. Here, laat hulle weer sien. Die Here het hulle oë oopgemaak en toe hulle opkyk, is hulle binne in Samaria. Toe die koning van Israel hulle sien, roep hy vir Elisa. Moet ek hulle doodmaak, my vader, moet ek hulle doodmaak? Natuurlik nie, sê Elisa vir hom. Maak jy die kruisgevangenes dood wat jy met jou swaard en boog gevang het? Gee vir hulle kos en iets om te drink,
sodat hulle kan teruggaan na hulle koning toe. Die koning het toe 'n groot fees vir hulle voortgesit en hulle toe teruggestuur na hulle koning toe. Daarna het die Arameese plunderaars nie weer die land Israel binnegeval nie. 'n Tyd later het koning Ben-Hadad van Aram egter sy hele leer opgeroep en Samaria beleer. Daar het toe 'n ernstige hongersnood in die stad ontstaan. Na 'n tyd is 'n donkiekop verkoop vir 1 kilogram silwer en 'n handjievol duiwemis vir omtrent 50 gram silwer. Op 'n dag, terwyl die koning op die stadsmuur verbyloop, roep 'n vrou na hom: "Help my tog, my heer die koning." "As jy jou nie help nie, wat kan ek dan doen?" antwoord hy. "Ek het geen kos van die dorsvloer of wyn uit die parskuip om vir jou te gee nie." "Maar wat is jou probleem?" vra die koning. Sy antwoord: "Hierdie vrou het voorgestel, gee jou seun dat ons hom vandag kan eet, dan eet ons my seun môre." Toe het ons my seun gekook en opgeëet. Die volgende dag sê ek: "Maak jou seun dood sodat ons hom kan eet." Maar sy wou nie en het haar seun weggesteek. Toe die koning dit hoor, skeer hy sy klere van radeloosheid. Soos die koning al met die muur loop, merk die mense dat hy 'n roukleed onder sy klere dra. "Mag God my tref as ek vandag Elisa, seun van Safat se kop aan sy lyf laat bly," sê die koning. Elisa het in sy huis gesit en praat met die leiers van Israel. Die koning het 'n boodskapper vooruit gestuur, maar voordat hy daar aankom, sê Elisa vir die leiers: "Kyk, die molenaarskind het iemand gestuur om my kop af te kap. Wanneer hy hier aankom, moet julle die deur sluit en hom buite hou. Sy koning is kort agter hom." Terwyl Elisa besig was om dit te sê, kom die boodskapper daar aan met die boodskap. Die koning sê: "Die Here het al hierdie ellende oor ons gebring. Hoekom moet ek nog langer vir die Here wag?"